Kain het van die Here God se teenwoordigheid al weggegaan en in die land Nod, oos van Eden, gaan woon. Kain het by sy vrou geslaap en sy het swanger geword en geboorte gegee aan Henog. Kain het 'n stad gebou en dit vernoem na sy seun Henog. Henog was die pa van Irad. Irad was die pa van Megajoel. Megajoel was die pa van Metusel. Metusel was die pa van Lamech. Lamech het twee vroue, Ada en Sila, getrou. Ada was die ma van Jabal. Hy was die voorvader van die veeboere wat in tente gewoon het. Die naam van sy broer was Jubal. Hy was die voorvader van die musikante wat op die harp en fluit gespeel het. Tubal Cain was die seun van Sila. Hy was die voorvader van die metaalwerkers wat instrumente uit koper en yster gemaak het. Sy suster se naam was Naama. Op 'n dag sê Lamech vir sy twee vroue, Ada en Sila: "Vroue van Lamech, hoor wat ek vir julle sê. Luister na wat ek sê. 'n Man wat my wond, maak ek dood. Ja, selfs 'n jong man wat my aanval. Kain se dood sal 7 maal gewreek word, maar Lamech se 77 maal." Adam het weer by sy vrou geslaap en sy het 'n seun in die wêreld gebring. Sy het hom Set genoem, want sy het gesê: "God het vir my 'n ander seun gegee in die plek van Abel wat deur Kain doodgemaak is." Ook Set het 'n seun gehad wat hy Enos genoem het. In hierdie tyd het die mense die Here begin aanbid.